Julle, ons gaan aan met Esegiel 31 en in die 11de jaar, in die 3de maand, op die 1ste van die maand, het die woord van die Hemelse Vader tot my gekom en gesê, Mensekind, sê aan Farao, die koning van Egipte en aan sy menigte, nou wie lyk jy in jou grootheid? Kyk, Assur was 'n seder op Lebanon, skoon van takke en 'n skaduryke bos en hoog van groei. En sy top was tussen die wolke. Waters het hom groot gemaak, en watervloed het hom hoog laat groei, wat met sy trone gegaan het rondom die plek waar hy geplant is, en sy watervore uitgestuur het en na al die bome van die veld. Daarom het hy hoër gegroei as al die bome van die veld, en het sy takke baie geword, en sy takkies lank weens die groot waters, toe hy uitgeskiet het. Al die voëls van die hemel het nes gemaak in sy takke, en al die wilde diere van die veld het onder sy takkies aangeteel. Allerhande groot volke het onder die skaduwee gaan sit, en hy het skoon geword in sy grootheid, en die lengte van sy takke, omdat sy wortel by groot waters was. Seders het nie naby hom gekom in die tuin van God nie. Sipresse was nie soos die takke nie, en die plantane het nie gehaal by sy takwerk nie. Geen boom in die tuin van God was met hom om te vergelyk in sy skoonheid nie. Hy het mooi gemaak deur die menigte van sy takke, sodat al die bome van Edom, wat in die tuin van God was, by hom beny het. Daarom, so het die Hemelse Vader gesê, omdat sy hoogte uitgegroei het, en hy sy top tussen die wolke verhef het, en hoogmoedig geword het oor sy hoogte, sal ek hom oorgee in die hand van die magtige onder die nasies, en die sal sekerlik met hom handel vanweë sy goddeloosheid. Het ek hom uitgedrywe. Vreemdes het geweldigste nasies het hom afgekap en hom neergewerp op die berge, en al die dale het sy takke geval, en sy takkies is stikkend gebreek in al die klowe van die land, en al die volke van die aarde het uit sy skaduwee weggegaan en hom so laat lê. Al die voëls van die hemel het gaan sit op die omgevalde stam, en al die wilde diere van die veld was op sy takkies, sodat al die bome wat by die water staan nie hoog sou groei, en hulle toppe nie sou verhef tussen die wolke nie, en hulle magtiges nie sou gaan staan in hulle hoogheid, almal wat water drink nie. Want hulle is almal oorgegee aan die dood, om te gaan na die onderste van die aarde, onder die mensekinders, na wat in die kuil neerdal. So sê die Hemelse Vader, op die dag toe hy na die doderyk neergedaal het, het ek laat treur, ek het sy ontwil uit die watervloed oordek, en strome daarvan teruggehou, sodat die groot waters gestuit is, en ek het om sy ontwil die Libanon in swart gehul, en al die bome van die veld het gesmag om sy ontwil. Deur die geluid van sy val, het die nasies laat bewe, toe ek hom na die doderyk laat neerdal, het saam met die wat in die kuil neerdal, en al die bome van Eden, die uitgesoektes, en die bestes van die Libanon, almal waterdrinkers, het hulle self getroos in die onderste van die aarde. Hulle het ook saam met hom neergedaal na die doderyk, na die wat verslaan is deur die swaard, ook sy helpers wat in sy skaduwee gesit het onder die nasies. Nou wie lyk jy so in heerlikheid en grootheid onder die bome van Eden, en tog sal jy neergewerp word saam met die bome van Eden, na die onderste van die aarde, tussen die onbesnedenis sal jy lê, saam met die wat verslaan is deur die swaard. Dit is Farao en sy hele menigte, spreek die Hemelse Vader. Tot sover. Ons gaan aan met hoofstuk 32. En in die 12de jaar, in die 12de maand, op die 1ste van die maand, het die woord van die Hemelse Vader tot my gekom en gesê, Mensekind, hef 'n klaaglied aan oor Farao, die koning van Egipte, en sê vir hom, Jong leeu onder die volke, verlore is jy,
en jy was soos 'n draak in die groot water, en jy het uitgebreek in jou strome en die waters geroer met jou pote, en die strome daarvan troebel gemaak. So sê die Hemelse Vader, so sal ek dan met my net oor jou uitgesprei deur die vergadering van baie volke, en hulle sal jou optrek in my vangnet. Dan sal ek jou neerwerp op die land, en jou wegslinger op die oop veld, en ek sal laat die voëls van die hemel op jou laat sit, en die wilde diere van die hele aarde aan jou versadig. En ek sal jou vlees weggee op die berge, en die dale volmaak met jou hoogheid. En ek sal jou stroomland nat maak met die bloed tot by die berge, en die klowe sal vol word van jou. En as ek jou uitblus, sal ek die hemel oordek, en sy sterre verdonker. Ek sal die son met wolke oordek, en die maan sal sy lig nie laat skyn nie. Al sy skynende ligte aan die hemel, die sal ek om jou ontwil duister maak, en ek sal duisternis gee oor jou land, spreek die Hemelse Vader. En ek sal die hart van baie volke bekommerd maak, as ek jou verbreking onder die nasies uitbring, na lande wat jy nie geken het nie. En ek sal maak dat baie volke oor jou verstom staan, en hulle koning sal oor jou gril, en van skrik as ek my swaard voor hulle swaai. En hulle sal elke oomblik sidder, elk vir sy lewe op die dag van jou val. Want so sê die Hemelse Vader, die swaard van die koning van Babel sal oor jou kom. Ek sal jou menigte laat val deur swaarde van helde, die geweldigste nasies, hulle almal, en hulle sal die pragt van Egipte verwoes, en sy hele menigte sal verdelg word. En ek sal al sy vee laat omkom by die groot waters, en geen mensevoete sal dit weer laat roer nie, en geen dier sal sy kloue dit troebel maak nie. Dan sal ek hulle waters laat besink, en hulle riviere laat vloei, soos olie, spreek die Hemelse Vader. As ek Egipte land 'n wildernis maak, en die land woes lê van die volheid beroof, en as ek almal wat daarin woon verslaan het, dan sal hulle weet dat ek die Hemelse Vader is. 'n klaaglied is dit, en hulle moet dit sing. Die dogters van die nasies moet dit sing. Hulle moet sing oor Egipte en oor die hele menigte, spreek die Hemelse Vader. En in die 12de jaar op die 15de van die maand het die woord van die Hemelse Vader tot my gekom en gesê: Mensekind, weeklag oor die menigte van Egipte en laat hulle neerdal, hy met die dogters van die geweldige nasies, in die onderste plekke van die aarde, by die wat in die kuil neergedaal het. Bo wie is jy skoon, daal af, en laat jou neerlê by die onbesnedenis. Onder die wat deur die swaard verslaan is, sal hulle val. Die swaard is aangegee, trek hom weg, saam met sy hele menigte. Die magtigste helde sal hom met sy helpers toespreek uit die doderyk uit, en hulle het neergedaal. Hulle lê die onbesnedenis verslaan deur die swaard. Daar is Assir en sy hele menigte, hulle grafte is rondom hom. Hulle is almal verslaan, geval deur die swaard. Wie se grafte gemaak is in die uithoeke van die kuil, en sy menigte is rondom sy graf. Hulle is almal verslaan, geval deur die swaard, hulle wat verskrik versprei het in die land van die lewendes. Daar is Elam en sy hele menigte rondom sy graf. Hulle is almal verslaan, geval deur die swaard, hulle wat onbesnede neergedaal het in die onderste plekke van die aarde, wat skrik voor hulle versprei het in die land van die lewendes, en nou hulle skande dra by die wat in die kuil neergedaal het. Onder die wat verslaan is, het hulle vir hom 'n bed gemaak, saam met sy hele menigte. Rondom hom is hulle grafte. Hulle is almal onbesnede, verslaan deur die swaard, omdat skrik voor hulle versprei is in die land van die lewendes, en nou dra hulle hul skande by die wat in die kuil neergedaal het. Onder die wat verslaan is hy neergelê. Daar is Mesech Tubal, en sy hele menigte rondom hom is hulle grafte. Hulle is almal onbesnedenis, verslaan deur die swaard, omdat hulle skrik voor hulle versprei het in die land van die lewendes. Maar hulle lê nie by die helde
wat geval het uit die onbesnedenis wat na die doderyk neergedaal het, saam met hulle oorlogswapens en wie se swaarde onder hulle hoofde gesit is, nie. Wie se ongeregtigheid nogtans op hulle gebeente is, omdat die skrik vir die helde in die land van die lewendes was. Jy sal ook verbreek word onder die onbesnedenis, en jy sal lê by die wat deur die swaard verslaan is. Daar is Edom, sy konings en al sy vorste, wat ondanks hulle dapperheid neergelê is by die wat verslaan is deur die swaard. Hulle lê by die onbesnedenis en by die wat in die kuil neergedaal het. Daar is al die vorste van die noorde, hulle almal, en al die Sidoniërs wat neergedaal het saam met die wat verslaan is, en beskaamd staan ondanks die skrik deur hulle verwek vanweë hulle dapperheid. En nou lê hulle onbesnedene by die wat verslaan is deur die swaard, en dra hulle skande by die wat in die kuil neergedaal het. Farao sal hulle sien, en hom troos oor sy hele menigte, oor die swaard verslaan is Farao en sy hele leer, spreek die Hemelse Vader. Want ek het skrik vir hom versprei in die land van die lewendes, en daarom sal hy neergelê word onder die onbesnedenis by wat verslaan is deur die swaard, Farao en sy hele menigte, spreek die Hemelse Vader. Tot sover. OK, ons gaan aan met hoofstuk 33, die brandwag. En die woord van die Hemelse Vader het tot my gekom en gesê, mensekind, spreek met die kinders van jou volk, en sê vir hulle, as ek die swaard oor die land bring, en die mense van die land neem, 'n man uit hulle kring en stel hom as 'n wag vir hulle aan, en hy sien die swaard aankom oor die land, en blaas met sy bassein en waarsku die mense. As dan iemand sy geluid van die bassein hoor, maar hom nie laat waarsku nie, en die swaard kom en neem hom weg, dan is sy bloed op sy hoof. Hy het die geluid van die bassein gehoor, maar het hom nie laat waarsku nie. Sy bloed is op hom. Maar as hy hom laat waarsku, dan red hy sy siel. As daarenteen die wag teen die swaard sien kom en met die bassein nie blaas nie, sodat die mense nie gewaarsku is nie, en die swaard kom en neem die siel uit hulle weg, dan is hy deur hulle ongeregtigheid weggeneem, maar sy bloed sal ek van die hand van die wag eis. En jy, o mensekind, ek het jou as wag oor die huis van Israel aangestel, en as jy 'n woord oor my mond hoor, moet jy hulle van my kant waarsku. As ek aan die goddelose sê, o goddelose, jy sal sekerlik sterwe, en jy spreek nie om die goddelose vir sy weg te waarsku nie, dan sal hy, die goddelose, deur sy ongeregtigheid sterwe, maar sy bloed sal ek van jou hand eis. Maar as jy die goddelose waarsku vir sy weg, dat hy hom daarvan moet bekeer, en hy hom nie bekeer van sy weg nie, dan sal hy deur sy ongeregtigheid sterwe, maar jy het jou siel gered. En jy, mensekind, sal sê aan die huis van Israel, so het julle gewis ons oortredinge en ons sondes is op ons, en daardeur teer ons weg. Hoe kan ons dan lewe? Sê vir hulle, so waar as ek leef, spreek die Hemelse Vader, gewis, ek het behaag in die dood van die goddelose nie, maar daarin dat die goddelose hom bekeer van sy weg en lewe. Bekeer julle van julle verkeerde weë, waarom tog wil julle sterwe, o huis van Israel? En jy, mensekind, sê aan die kinders van jou volk, die geregtigheid van die regverdige sal hom nie red op die dag van sy oortredinge nie. En aangaande die goddeloosheid van die goddelose, hy sal daardeur nie struikel op die dag as hy hom van die goddeloosheid bekeer nie. En die regverdige sal deur sy geregtigheid nie kan lewe op die dag as hy sondig nie. As ek aan die regverdige sê dat hy sekerlik sal lewe en hy vertrou op sy geregtigheid en doen onreg, dan sal aan sy geregtighede nie gedink word nie, maar deur sy onreg wat hy doen, daardeur sal hy sterwe. En as ek aan die goddelose sê, jy sal sekerlik sterwe, en hy hom nie van sy sonde bekeer nie, en reg en geregtigheid doen, gee die goddelose die pand terug, vergoed hy wat geroof is, wandel hy in die insettinge van die lewe, sodat hy geen onreg doen nie,
Dan sal hy sekerlik lewe, hy sal nie sterwe nie. Al sy sondes wat hy gedoen het, sal hom nie toegereken word nie. Hy het reg en geregtigheid gedoen, hy sal sekerlik lewe. Maar die kinders van jou volk sê, die weg van die hemelse Vader is nie reg nie, terwyl hulle tog hulle weg nie reg is nie. As die regverdige afwyk van die geregtigheid en onreg doen, dan sal hy ten gevolge daarvan sterwe. En as die goddelose hom bekeer van sy goddeloosheid en reg en geregtigheid doen, dan sal hy ten gevolge daarvan lewe. Tog sê julle, die weg van die hemelse Vader is nie reg nie. Ek sal julle oordeel, elkeen volgens sy weë, o huis van Israel. Die stad is ingeneem vanaf vers 21. En in die 12de jaar van ons ballingskap in die 10de maand, op die 15de van die maand, het die vlugtelinge uit Jerusalem na my gekom met die woorde, die stad is ingeneem, en die hand van die hemelse Vader was op my in die aand, voordat die vlugtelinge gekom het, en hy het my mond geopen teen die tyd dat hy in die môre na my gekom het. So is dan my mond geopen, en ek was nie meer stom nie. Toe het die woord van die hemelse Vader tot my gekom en gesê, mensekind, die bewoners van daardie pynhope in die land van Israel spreek en sê, Abraham was 'n eenling, en tog het hy die land as besitting ontvang, maar ons is baie, aan ons is die land as besitting gegee. Daarom sê vir hulle, so spreek die hemelse Vader, julle eet vleis saam met die bloed, en slaan julle oë op na julle drekgode, en vergiet bloed, en sal julle die land as besitting ontvang. Julle steen op julle swaard, julle doen gruwels en verontreinig elkeen die vrou van sy naaste, en sal julle die land as besitting ontvang. So moet jy vir hulle sê, so spreek die hemelse Vader, so waar as ek leef, die wat pynhope is, sal gewis deur die swaard val, en hom wat op die oopveld is, gee aan die wilde diere oor om opgeëet te word, en die wat in die vesting en in die spelonke is, sal deur die pes sterwe. En ek sal die land 'n wildernis en 'n woestyny maak, en aan sy trotse mag sal 'n einde kom, en die berge van Israel sal woes wees, sonder dat iemand daaroor oorgaan. Dan sal hulle weet, dat ek die hemelse Vader is, as ek die land 'n wildernis en 'n woestyny maak, oor hulle gruwels wat hulle bedryf het. En jy, mensekind, die kinders van jou volk, wat oor jou gesels langs die mure en in die deure van die huise, hulle spreek die een met die ander, elkeen met sy broer, en sê, kom tog, en hoor wat die woord is van die hemelse Vader. En hulle kom na jou toe, soos 'n volk saamstroom, en sit voor jou as my volk, en hoor jou woorde, maar hulle doen dit nie, want hulle maak liefdesverklaring met hulle mond, maar hulle harte gaan agter hulle ongeregverdige wins aan. En kyk, jy is vir hulle soos 'n Meneliet, soos een skoon van stem, wat goed op die snare speel. Hulle hoor jou woorde, maar hulle doen dit nie. Maar as ek kom, kyk, dit kom, dan sal hulle weet dat daar 'n profeet onder hulle gewees het. Tot sover. Ons gaan aan met hoofstuk 34, die goeie herder en die slegtes. En die woord van die hemelse Vader het tot my gekom en gesê, mensekind, profeteer teen die herders van Israel, profeteer en sê vir hulle, die herders, so spreek die hemelse Vader, weet die herders van Israel wat aan hulself weiding verskaf, moet die herders nie die skape laat wei nie. Julle eet die vet en beklee julle met die wol. Julle slag die vetes, maar die skape laat julle nie wei nie. Julle versterk die swakkes nie, en maak die siekes nie gesond nie. En die wat gewond is, verbind julle nie. En wat weggedryf is, bring julle nie terug nie. En wat verlore is, soek julle nie. Maar met die strengheid heers julle oor hulle, en met hardheid, so het hulle dan verstrooid geraak, omdat daar geen herder was nie, en hulle het voedsel geword vir al die wilde diere van die veld, en het verstrooid geraak. My skape dwaal rond al die berge,
en op al die hoë heuwels, ja, oor die hele oppervlakte van die aarde, is my skape verstrooi, sonder dat iemand na hulle vra of hulle soek. Daarom, o herders, hoor die woord van die Hemelse Vader. So waar as ek leef, spreek die Hemelse Vader, gewis, omdat my skape 'n prooi geword het, en my skape as voedsel gedien het van al die wilde diere van die veld, omdat daar geen herder was nie, en my herders na my skape nie gevra het nie, en die herders aan hulle self veiding verskaf, maar my skape nie laat wei nie. Daarom, o herders, hoor die woord van die Hemelse Vader. So sê die Hemelse Vader, kyk, ek het teen die herders, en ek sal my skape van hulle hand eis, en maak dat hulle geen skape meer oppas nie, sodat die herders aan hulle self nie meer veiding sal verskaf nie. En ek sal my skape uit hulle mond uitruk, sodat dit hulle nie as voedsel sal dien nie. Want so sê die Hemelse Vader, kyk, hier is ek, en ek sal na my skape vra, en vir hulle sorg. Soos 'n herder vir sy trop skape sorg, op die dag as hy onder sy verspreide skape is, so sal ek vir my skape sorg, en ek sal hulle red uit al die plekke waarheen hulle verstrooi is, op die dag van die wolke en donkerheid. En ek sal hulle uitlei uit die volke en versamel uit die lande, en hulle bring in hulle land. En ek sal hulle laat wei op die berge van Israel, in die klowe en in al die bewoonbare plekke van die land. Op 'n goeie weiveld sal ek hulle laat wei, en op hoë berge van Israel sal hulle weiplek wees. Daar sal hulle lê op 'n goeie plek en wei in 'n geil weiveld op die berge van Israel. Ek self sal my skape oppas, en ek self sal hulle laat lê en rus, spreek die Hemelse Vader. Die wat verlore is, sal ek soek, en wat weggedryf is, sal ek terugbring, en wat gesond is, sal ek verbind, en die siekes sal ek versterk, maar die vetes en die sterkes sal ek verdelg. Ek sal hulle oppas soos dit reg is. En wat julle aangaan, my skape, so sê die Hemelse Vader, kyk, ek sal oordeel tussen skape en skape, die ramme en die bokramme, en dit vir julle nie genoeg dat julle die goeie weiveld afgewei het nie, en moet julle nie oorig van julle weiveld jul pote vertrap, en moet julle die helder water drink, terwyl julle wat oorbly met julle pote troebel maak, en moet my skape afwy wat met julle pote vertrap is, en drink wat met julle pote troebel gemaak is. Daarom so sê die Hemelse Vader vir hulle, kyk, hier is ek, en ek sal oordeel tussen die vetskape en die maarskape, omdat julle al die swakkes met skof en skouer weggedruk het, en met julle horing stoot, totdat julle hulle uitgejaag het. Daarom sal ek my skape red, sodat hulle nie meer 'n prooi sal wees nie, en ek sal oordeel tussen die skape en die skape, en ek sal een enkele herder oor hulle verwek, en hy sal hulle laat wei, naamlik my knegt Dawid. Hy sal hulle laat wei, en hy sal vir hulle 'n herder wees. En ek, die Hemelse Vader, ek sal vir hulle 'n God wees, en my knegt Dawid 'n vors in hulle midde. Ek, die Hemelse Vader, het dit gespreek. En ek sal 'n verbond van vrede met hulle sluit, en die wilde diere uit die land laat verdwyn, en hulle sal verlig bly in die woestyn en slaap in die bosse. En ek sal hulle in die plekke rondom my heuwel tot 'n seën maak, en die stortreën laat val op sy tyd. Stortreëns van seën sal dit wees. En die bome van die veld sal hulle vrugte gee, en die land sal sy opbrengs gee, en hulle sal veilig wees in hulle land, en hulle sal weet dat ek die Hemelse Vader is, as ek hulle jeukskeie stikkend breek, en hulle red uit die hand van die wat hulle diensbaar gemaak het. En hulle sal nie meer prooi vir die nasie wees nie, en die wilde diere van die land sal hulle nie opeet nie, maar hulle sal veilig woon, sonder dat iemand hulle verskrik, en ek sal vir hulle plante van naam verwek, sodat hulle nie meer deur hongersnood in die land weggeruk sal word nie, en die smaad van die nasies nie meer sal dra nie. Maar hulle sal weet dat ek, die Hemelse Vader, hulle God met hulle is,
en dat hulle, die huis van Israel, my volk is, spreek die Hemelse Vader. En julle is my skape, die skape van my weide. Julle is mense, ek is julle God, spreek die Hemelse Vader. Tot sover.